Okay, so wat spesiaal vir my hierso vandag is kyk net hoe lyk dit hierso en kyk net hoe pragtig lyk al hierdie mense vandag. En ja, ek kan nie wag om vir hulle te sien sing nie. Ja, kan ek. Hey, broer gaan ook toertjies doen vandag en ons wil jou uit te los nie. Die temas is awesome en ons gaan altyd uit, want ons wil altyd uitstaan. Vandag is Into the Woods, ja. En ek het soos 'n koningin aangetrek. Van Julie af kyk al ons die kuier dop net dat ons ons boeking kan kry. Ek is 'n liefhebber van kuier. Ek mis nie een kuier nie. Ek sien altyd uit na kuier se byeenkoms elke jaar. En dit is net fantasties. Middag julle. Julle MC vir Kuier se Lentedag, Quentin Mania. So ons gaan 'n baie baie lekker tyd hê. Let's give it up for Laura, everybody. Ek kan nie glo in 2 dae het Lentedag se tickets uitverkoop. Dit is insane. Julle moet asseblief baie lekker foto's neem en share dit asseblief alles onder #Lentedag. Julle weet mos wat is 'n kuier event, wat is 'n birthday sonder lekker giveaways, right? Hm? Ons het sommer 'n klomp giveaways beplan vir julle vandag. So my hoogtepunt vir elke kuier se Lentedag is die ontmoeting van nuwe mense. En ek wil nie sê ou gesigte nie, maar die voorafgesiende gesiggies. Maar daar's net 'n lekker vibe wat kom met die kuier Lentedag. So ek wil net baie baie dankie sê aan die pragtige sponsors wat hierdie jaar weer on board is, waarvan ek het baie geniet. Ek wil nie sê Robertson Winery is my favorite nie. Ek wil ook nie sê Speckle nie. Ek wil ook nie sê dat Sheen vir die hare nie, want dit het ek ook nie. Essence is ook hier, Mennekel is ook hier. So ons wil vir hulle baie baie dankie sê. Al die sponsors wat dit vir ons moontlik maak om hierdie dag vir ons mense so gelukkig te maak. Kuier Lentedag is altyd 'n hele vibe en 'n patsy en vandag was so lekker geweest, was awesome. So sien julle volgende jaar, kuierlesers. Happy birthday, Kuier!